Here, ek kom net vanaand en ek vra, Here, dat al voel ons lewens vanaand soos ons sit in die koue reën en ons reën nat, Here, en ons het nie droë klere nie. En Here, ons voel so mismoedig en ons voel so vergete, Here. Ons voel dalk of niemand vir ons omgee nie. Maar Here, so diep in ons hart weet ons dat U gee om, Here. U wil by ons wees. U wil van ons hoor. U wil ons ontberings en ons swaar kry en dit wat ons benodig, wil U van ons hoor. Alhoewel U in U voorkennis dit alles weet, Here. Maar Here, vanaand wil ek net bid vir elke persoon wat dalk 'n mismoedige dag vandag gehad het, 'n dag vol van dingetjies wat nie lekker was nie. Dalk het hulle slegte nuus ontvang vandag, Here. Here, ek bid dat die hand van die Here en die gees van die Almagtige God met hulle sal wees. Daar is dalk vandag 'n mensie, vanaand 'n mensie wat bitter, bitter siek is. Daar is dalk iemand wat 'n geliefde verloor het, Here. Here, ek bid dat U die Here in hulle harte sal werk, dat hulle die liefde van Christus sal ervaar en dat hulle die goeie tye en die goeie tye saam sal koester, Here. Soos ons U koester, soos ons U soek, Here, soos ons U nodig het in elke dag se lewe. Daarom, Here, ek dra vanaand elke een op wat luister vanaand. Ek pleit die bloed van Jesus oor elke een. En mag elke een wat vanaand sê, dit is ek, mag U die Here net spesiaal in hulle harte werk vanaand, Here. Here, mag hulle ook net voor U buig en sê, Here, my God, hier is ek. Here, baie dankbaar en ek is so dankbaar vir U groot liefde vir ons en U genade en U voorsiening en U hulp elke dag, Here. Alle eer en alle lof, alle aanprysing en lofgesang kom net U die Here toe. En ek bid dit in Jesus se lieflike naam. Amen.